Gerrit kans, mens om in te skakel. En Gerrit kans, mens om in te skakel. En dan gaan ek begin net so vinnig praat. Sodra ek die eerste comment sien, of die eerste mense begin praat, iets sê, daar sê, sê dat hallo van iewers af. Ek het al trek verloor van wat se dag het is, is een Sondag. Ja, hey, mense, kyk hier so. Ons is op pad na Israel. As jy my video wil, of my nuwe lied wil hoor wat ek opgeneem het, moet jy net een rukkie wag, dan gaan ek hom oplaai, van mense wat hom baie graag wil hoor, maar ons sit tans nou in die vliegtuig. Ons is op pad na Israel, en ons land nou in Tel Aviv, en dan vat ons die bus na Jerusalem. Toe kom ek wys hom vir julle op die kaart. Ek kan hopelik werk hy so. Okay. Ek weet waar is dit. Ek ken die kaart nogal redelik goed, maar daar toe ons is nou hier. As jy kan sien, daar is Suid-Afrika. Okay, nou vlieg ons so reg oor nou. Ons gaan nou. En is nou hoe laat? Is nou 10:45. Dan vlieg ons, dan land ons in die beloofde land. Die Bybel het 'n paar name vir die land van Israel. Die land na die sy, wat na die syde lê. Die beloofde land. Die land wat oorloop van melk en honing. Die pragtige land. Die land Kanaan. As 'n paar name vir hierdie land. Dan land ons in Tel Aviv. En dan vat ons 'n reis na Jerusalem, wat teen die Westbank is. Die Westbank lê hierso. Daar is die see van Galilea. Hier is die dooie see. Die noordelike gedeelte, die suidelike gedeelte. Hier is die meer suidelikste punt van Israel. Ons gaan nie soen toe na Elia toe nie. Hierdie is alles die Egiptiese skiereilande, maar ons gaan dan vanaand slaap daar in Jerusalem. En dan morgen doen ons, vir die volgende 2-3 dae doen ons toere rondom Jerusalem. En daar is 'n paar plek wat ons gaan besoek, wat mense nogal baie gaan bless. Nee, ons vlieg nie SAA nie, ons vlieg LL. Dank die Here daarvoor. Okay, maar nie te min is dat ons is hier in Jerusalem vir 'n paar dae, en dan gaan ons natuurlik van hier af, gaan ons na Silo toe, wat bietjie oplei in die oostreke van Samaria, en so aan, ons gaan nie na Hebron toe, ongelukkig nie, dis 'n area van konflik daai, maar van daar af, die by die derde dag, waar ons in wat se naam gaan wees, in Jerusalem, dan reis ons op, hier deur die Engedi woestyn, en ons gaan nou eers na die berg van Sada toe, en dan gaan ons op hier na, hier sê Astarleon Vallei, of die Vallei van Megiddo, hierdie kant, maar dan gaan ons na die see, oor, is een 3D kaart hierdie, dan gaan ons na die see van Galilea toe, maar ons gaan in Tiberias bly, Tiberias sit hier so aan die onderkant, laat ek vir mense wys, daar sit hy, ek is bly, ek wys daar maar recht op die kaart, Capernaum is hier so aan die boonste gedeelte, kom ons kyk of die kaart hom uitgooi, en ek het 'n boek geskryf, min mense weet het, maar ek het een boek geskryf vir hierdie toer, en wat die geskiedenis enzovoorts, en Israel, ek gaan later al oor praat, maar ons gaan hier rond toer, en dan gaan ons op in die Golan Hooglande, en hier is alles die Golan Hooglande, en ons gaan die land Israel verken. Ons is nou natuurlijk op die vliegtuig, soos ek met jou sit en praat, soos ek op die vliegtuig, ons was gister een ongeluk gewees, maar die genade van die Here het ons het niemand ernstig seer gekry nie. Mense, hierdie week wat verby was, is 'n week van absolute aanvalle van die Satan. As ek vir julle begin beskryf hoe die vyand hierdie week my aangeval het, ek praat van geweldige aanvalle, selfs nog van môre ook. Ek praat van hewige aanvalle. Ek kan dit vir niemand beskryf nie. En ek wil nie in die detail gaan nie, dit is lelik, dit is rarig nie mooi nie, en hier staan een van die spanslede op, maar nie te min. En ja, maar ons gaan, ek was aangeval gewees, en toe gister toe was ons in 'n kar ongeluk op pad,
juist om oor te slapen in Johannesburg. Dus kom ons in een karongeluk. En dat daar is die kombi juist, want ons is ook een plek van veiligheid, zoals jullie weet. En die kombi wat ons mee gerei het, wat ons kombi is, wat waarmee ons die kinders vervoer, ons kan nie sonder een kombi klaarkom nie, is wel, hy gaan hulle gaan definitief afskryf, want sy chassis het gebuig, en sy engine mounting het teruggeskuif, die airbags het uitgeskiet, enzovoorts. Dit was glad nie lekker nie. En ons was in die ongeluk, en vanavond het ons opgerui, ach, en vanmorgen weer, al die herinneringen, alles, en een ding na die ander, noem het, maar die feit was hierdie week, baie, baie rof gewees. Oetani is deel van die Israel, dis ons weet mense, hoe ek weet, ach kom dan, hoe krijg hierdie ding weg? Hoe kan, laat ek hierdie ding weg kry, dis hoe ons merk, die mense is deel van ons span. Ons het Bafs laat maak, ek het my boek, daar is my boek wat ek laat skryf het. Tanny, wys dit gou vir die mense, Tanny, wys dit gou vir die mense die voorblad van die boek? Een boek wat ek geskryf het. Prys Here, wys bietjie sy dikte. Hy is lekker dik, en hy is, het Tanny al begin lees? Ach, die Tanny is lief vir my, nee, maar anyway. Ja, ek was vreselijk aan het val. Mense vra hoekom was ek stil vir die afgelopen 3 maanden, ek wou nie of 2 maanden, maar ek wou nie die nuus breek nie, maar ek was bezig om 'n boek te skryf oor die Israel, toe oor die geskiedenis van Israel, vanaf die patriarge af, reg deur die geskiedenis van David se tyd af, ensovoort, Salomo, die 2 tempels, die bergreeks in Israel, die topografie of Israel, en dan word die bergreeks, dis ook om ek die kaart ken, ek moes in elk geval die wereldkaarte geken het, om te kan, in ons sendingopleiding, maar ek die bergreekse van Israel, wat die Hermon gewerk is, wat grens aan die Golan Hooglande, wat grens aan so gaan hy aan af tot heel onder, by Edom, maar ek was bezig om my boek te skryf en dan die dagstukke van waar hier ons gaan, as ons die program sê ons doen die byvoorbeeld Kajafase Paleis, en ek geskryf oor Kajafase Paleis en waar Jesus daar gevangen gehou en dan gee ek die skrif, dit is alles deel van my boek, en dis ek het hard gewerk in hierdie boek, en die genade van die Here kan ek nie klaar kry, miskien om vernietheid vir die mense op hierdie toer, die tweede weergawe gaan meer compleet wees, en maar dan gaan ons mense vraag as hulle wil om net die donatie te gee om ons te help, mense ons sal moet ons kombi vervang, en ons vertrou die Here, want ook dis vir ons kinderreis, en ons vertrou die Here vir een kombi, vir een ordentlike kombi. Toe ek die brieke trap, gister met die ongeluk, toe ek die brieke trap, weet jy, voel het, as hy glij nie eers nie, die hou, ek weet nie om het te beskryf nie, hy hou net aan voor en toe gaan, as ek links gegaan het, sou ek gerol het, en ons sou die kombi gebuig het, en as hy 10-10-1, en die kombi, ek wil nie as het sê nie, maar as hy 10-10-1 een fatality gewees het, as ek rechts gedraai het, dan sou ek aan een komende verkeer vastgeruid, want daar was een kar wat van vooraf gekom het. Wat doen jy? Jy slaat brieke aan, jy gaan maar recht het aan, en ek het die kombi so probeer draai, dat hy al die impak op my gooi. Laat, as daar nou een fatality is, dat het maar onder my is, dat my kinders en vrou en allemaal kan veilig wees, so ek het op myself probeer vat. Maar, ja, vertrouw net, bid net saam met ons, dat die Here hierdie toer sal sien. Maar ja, ek wil maar net vir mense, dankie Stefan Jansen van Rensburg, jylle is, weet jy wat, nee, hierdie vriende van my, hulle het gister opgedaag, Stefan sê net iets daar, dat die mense sê net, hallo, mense, dat mense net kan sien as jy kom, en Stefan hy en sy vrou is wonderlijke, wonderlijke mense, kinders van die Here, vriende van my Maritza, en hulle het ons gister kom help, hulle het uitgerei om ons te kom help, en ek is so dankbaar daarvoor, nou vir ons, hulle kombi geleen, hulle het gerei, en hulle kombi vir ons geleen, en gesê, Dion, klim in die kombi, en rui verder, gaan aan, dit is vriende daar, dit is een vriend, jy weet, hy wil traan in my oor bring, en Stefan, ek sê vir jou, ek weet, dat, ek mag jy nie, ek weet nie wat jy woord nie, maar die Here weet, ek is baie dankbaar, en ek soos is baie lief vir julle, dankie, so,
Maar ja, ik wil helemaal net die begin gedeelte wijs van als het opstijgt. So, hang aan, moet niet nou van lijn afgaan. Hang aan. Moet nou niet van lijn afgaan. Ek gaan nou vroeg oomlik misschien een beetje begin stil bly. Hallo Nadine, sy het saam met haar man gekom gister. En Nadine en Stefan, hulle het ook weeskinders. Hulle is ook een plek van veiligheid. Hulle bly letterlijk, ek denk, 3 of 4 straten boe ons huis op. Hulle is vrienden van ons, daar in Pietersburg. Hulle het, ek denk, 4 kinders van veiligheid. Ons het 3 kinders in ons veiligheid. Ek denk, hulle het 4 of 5, ek raak sien in mekaar tussen al die kinders. Dit is my 2 kinders plus nog 3 kinders. En ons huis is altijd oop. Hulle huis ook, Stefan en hy diens huis ook. En ons is al twee plekke van veiligheid. En dit is toch immers godsdienst voor die Here. Rein en onbesmette godsdienst voor God en die Vader is dat ons die wees en die wederwees en die verdrukking besoek en ons vlekloos bewaar van die wereld. Sê Jakobus 1 vers 27. Maar kyk ek hier. Daar is allemaal. Shema Yisrael Adonai Eloheinu Adonai Echa Baruch Shem Kiro Malchuto Leolam Shema Yisrael. Net so terloops, daar is my ma en haar vriendin Marista. Yes. Sê vir die mense op Facebook hallo. Hallo. Mama. Hallo. En Fritzel is aan die kant, vriende van ons, Fritzel. En daar is mense, hey, alipad van Tosca af. Hy het alipad van Tosca afgekom. En sy vrou, waai. As almal sit hier, so waai bietjie vir my julle mense. Ja, daar is hy, kyk al die, wys my julle buffs. Ja, begin so met die evangelie preek, nadat het allemaal vir my luister. En, maar prijs die Here. En daai ou kyk na naaldwerk. Dis nou weer Henk, o nee, sorry, is iemand voor my. Shucks, nou sien, is die hoofd van die stoer nie. Ek sê, hallo. Waar jou baf? Ok, anyway, dit is al ons die mense uitkennis met die baf, sit ons op ons arm sê. En my sienkie gaan ook saam Israel toe. Sien jy uit, Joshua? Ja, baie. En, vertel ons, wat verwacht jy? Ek weet nie. Hoe oud is jy? 12. Wat is jou verwachting vir Israel? Jy kan nie met die verwachting nie. Ek weet nie wat het gebracht nie, behalwe dat die Here gaan werk. Die Here gaan werk, amen. Wat is jou verwachting? Vir groot seën. Ja, met alles wat hierdie week gebeur het, moet daar groot blessing op ons wag. My verwachting is siele. Ja. Ek wil graag die Jood na die Here toe lei. Shalom, lechem. En mense, my boek is binnenkort beskikbaar. En ek gaan net so bykie online bly. Wat so gaat by daar onder? Ek is so dankbaar. Dank die Here vir die voorrag. Ons gaan februari maand weer gaan. Ek is die toerleier van die retour. En ja, ons gaan februari maand weer gaan. En dan met ons. Wat doen jullie, Jan? Rinne? Ah, maar anyway. Hier hebben we kaarten speel. Plaats voor het even ons om veiligheid te hanteer. Oké. Maar ek gaan live video's maak uit Israel uit. Julle moet asseblief update te bly. En waar gaan ons kaptein? Hey, waar toe gaan jy? Maar hy moet nou die vliegtuig vlieg. Maar waar toe gaan hy? Hy vlieg nie, hy is een flight attendant. Nee, hy moet die ouder maar achterloop. Maar hy moet teruggaan. Hy moet die vliegtuig vlieg. Of ek sal. Hou vast. Hoekom nie?
Ek sal terug. Dis, weet jy wat, nee, dis baie, baie lelik. Dis baie lelik. Wat het jy nou net gesê? Oh, is there space in front? Okay, maar ons gaan nou besluit. Shalom. Maar... jy is nou lelik om te gesê het. Ek het een vraag gemaakt. Ek, en jy weet hoe voel ek al? Ach, sies man, ek verwijt jou nie. Dit was nie een schuld, nie, jy het uiters goed hanteer. Jy het gemaakt dat ons nie rol nie. Nee, die Heere het gemaakt. Ek weet, die Heere het gemaakt, maar die Heere het jou gebruik, want jy het die serieel daar, waar jy met jou hand gehad. Die Heere is genade, het jy baar gedaan. Ek het gehoor van die tannie wat bezig was om te bestuur, toe sê sy, Heere vat die stuurwiel oor, toe sy getuig in die kerk, toe sê sy, jy weet, wraggies, Heere rol die kaar 7 keer, en, maar, nee, die Heere los nog steeds het in ons hande, so, nee, ons moet nog steeds bestuur, en, maar prijs die Heere, en, ja, kom nou februari saam, maar, asjeblief, mense, bid asjeblief vir ons, vooral oor die kombi wat afgeskryf is, dit is my grootste bekommeris op die stadion, ons het die kombi nodig, as ek land, het ek die kombi nodig vir die kinders, mense besef het nie, bid asjeblief vir ons, saam met ons, en alles wat die vijand gesteek, alles wat die vijand, die druk het, ek weet nie, ek het nou een kroppie gedruk, want, wat doen hy dit? Hoekom nie, ek hou daarvan om goed. Nee, roep het het al. Stop het, ja, jy doen. Nou, hier gaat ek hulle nou geroep. Ach, en hier die vrou is die knopje ook los. Mense moet maar weet, ek druk hulle knopjes. As hy nog knopjes is om te druk, dan druk ek nog knopjes. Dan wil ek laat dan die knopje voor my druk. Ek hoop die tannie gee om nie. Ek weet nie wat het is nie, maar ek het sommer maar net die knoppie gedruk. Rita. O, Rita. Ek het sommer maar net die knoppie gedruk. Maar druk alle mense se knoppies. Ja. Hy stout. Baie. Wel, hier blyk my baie knoppies om te druk op hierdie vliegtuig. Dit is 10 ure vlug. So ek gaan bezig wees. Anyway, en, kan die kaptein my nie toelaat om net een beetje knopjes aan binnen te gaan druk? Ons net knopjes. Ok, maar die, hier gaan ons. Kom eens kyk of ek kan livestream terwijl ons vlieg. Nee. Nee? Nee, so terwijl ons op voet staan. Sê die mense baie en gedraai jyself nou soos die soetsinkie. Bye. Heere sien vir julle. Amen. Bye.